Hallo vriende. Ons is gou weer bymekaar. Sien, julle het my nie so baie, ja, julle het my baie gemis. So, vandag gaan ons bietjie saam met Noag kuier. So, Noag het die ark gebou. Nee, ons almal ken daai storie. Ons gaan bietjie saam met Noag kuier en kyk na kleur. So, het Noag nie 'n baie mooi geel jas aan nie? Baie mooi, né? So, geel is 'n primêre kleur. Het julle geweet dat kleure in groepe opgedeel word? Kyk na hierdie kleurwiel. Jy kry primêre, sekondêre en tersiêre kleure. Ons gaan kyk na 'n paar. Na Adam en Eva uit die tuin van Eden uit is, het hulle, die mens, van God vergeet. Hulle het baie sleg en lelik geraak. En die Here was so spyt dat hy die mens geskaap het. Hy het besluit om 'n nuwe plan te maak. Hy gaan die aarde en meeste van die diere, plante en mense in die vloed verwoes. Maar God was baie genadig. Onthou, God het vir 100 jaar lank laat Noag aan daai ark bou. En terwyl hy stadig aan bou, het die Here vir hulle kans gegee om te bekeer. Maar hulle het nie gekies om te luister nie. So, wat se kleur is hierdie ark? Hy's van hout gemaak en hy is 'n baie mooi bruin kleur. Ons kry bruin deur drie primêre kleure te meng. Daai primêre kleure is rooi, blou en geel. Dit is ons drie primêre kleure. Goed. Ons gaan bietjie kyk na al die diere wat in die ark ingeloop het. Ons sien klomp diere met die mooiste klere. Voëls wat vlieg, mooi pers in hulle vere. Pers is 'n sekondêre kleur en pers word gekry deur twee primêre kleure te meng. Pers word gekry deur rooi en blou te meng. Goed, kom ons kyk nou nog 'n kleur. Watse kleure sien julle nog? Yes, ons sien oranje. Oranje word ook gekry deur twee primêre kleure te meng. Oranje kry ons deur rooi en geel te meng. So, toe die tyd reg was en God sy genade vir al die mense gegee het wat hom sou kies, het dit begin reën. So nou is Noag en die diere in die ark en die ark is mooi toe en dit reën vir 40 dae en 40 nagte totdat die hele aarde bedek is met blou water. Ja, ek weet, baie mense sal stry oor die eintlike kleur van die see. Blou is 'n primêre kleur, né? Nee. Goed. So reën dit en dit hou op reën en vir maande gaan die tyd verby. Die waters begin toe sak in hulle plekke in die riviere in die see in damme in. En die water wat op die grond is, begin toe opdroog. Die ark kom tot rus op die berg Ararat. Noag en sy familie kom uit die ark uitgeloop, saam met al die diere wat hulle volg. En hulle sien 'n mooi reënboog. Wat? Kyk net hierdie mooi reënboog. Kan julle vir my sê watse klomp ander kleure sien julle? Ja? En wow, yes. Dis al die kleure van die reënboog. Goed, tersiêre kleure is die laaste groep wat ek met julle wil bespreek. Tersiêre kleure kry mens deur primêre en sekondêre kleure te meng. Mense, ek wil net vir julle sê, die Here was so geduldig en so genadig met al hierdie mense. Hy het ons so ongelooflik lief en hy wil nie hê dat ons moet vergaan nie. Hy het die perfekte plan vir ons in plek gesit. Ek gaan 'n skrif met julle deel. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad. dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore moet gaan nie, maar die ewige lewe moet hê. Onthou daai vers. Hou dit vas aan jou hart. Baie dankie dat julle saam met my en Noah gekuier het. Totdat ons mekaar weer sien. Bye.